Laura en julle elkeen op hierdie donderdagoggend. Ons is nog steeds bezig met ons Kom Seil Saam reeks en hierdie week se tema is Hoe stuur ek my skip? Vandaag se tema is echter Gebed, hou alles in plek. Tesame met die stuurwiel en die roer en die touwe het mis ook katrolle nodig vir 'n skip om te werk. As jou katrolle nie werk nie en as dit nie reg is nie, dan gaan die touwe nie werk nie, dan gaan die roer nie werk nie en op jou eind gaan die stuurwiel nie werk nie. So dan gaan jou skip nie kan beweeg in die rigting of enigszins beweeg as jy wil hê dit moet nie. So gaan jou katrolle na, gereeld na. En dit is jou gebed. Kom ons lees in Jakobus 1 vers 5. As een van julle wysheid kort kom, moet hy dit van God bid en hy sal dit aan hom gee. Want God gee aan almal sonder voorbehoud en sonder verwyd. So as jy wysheid kort kom, bid. Dis 'n katrol. Volgende ene. Jakobus 5 vers 14. As daar iemand van julle wat siek is, moet hy die ouderlinge van die gemeente of die kerk laat kom en almal moet vir hom bid en hom met olie salf. Nadat hulle hom met olie gesalf het onder aanroeping van die naam van die Here, as hulle gelowig gebid het, sal dit vir die sieke genesing bring en die Here sal hom kan gesond maak. Bely julle sondes ook eerlik teenoor mekaar en bid vir mekaar sodat julle gesond kan word. So as jy wil gesond word of as jy wil bid vir siekes, bid. Katrol 2. Die gebed van 'n gelowige het 'n kragtige uitwerking. Dis kragtig en effektief. So dit is die vers wat eintlik die belangrikste is van vandag se oggendstukkie. Die gebed van 'n gelowige het 'n kragtige uitwerking. Sover leer ons dat as daar siekte is, kan jy bid. En as jy wysheid kort, kan jy ook bid. Maar nou, as jy in versoeking is, kan jy ook bid. Kom ons lees Lukas 22 vers 40. Jesus het die stad verlaat en volgens gewoonte Olyfberg toe gegaan en sy disippels het hom gevolg. Toe hy op die plek aankom, sê hy vir hulle, bid dat julle nie in die versoeking kom nie. So dis nog 'n katrol. Gebed teen versoeking of as jy voel jy is in die versoeking, bid. Bid. Moet nooit op 'n bid nie. Dit staan in Lukas 21 vers 36. Bid altyd deur, altyd deur. So vandag se gesprekspunte is het jy tyd vir gebed? Maak jy tyd vir gebed? Is dit deel van jou skip? Want dit is baie belangrik, anders kan jou skip nie beweeg nie. Glo jy nog steeds dat gebed 'n groot verskil maak? Nie net in jou lewe nie, maar ook in ander se lewe. Besef jy dat jou gebed 'n kragtige uitwerking het op jouself en op ander? Besef jy dat die Here jou altyd hoor? Altyd. Maak nie saak of hy dan onmiddellik antwoord of nie. Dat die Here nog steeds jou hoor. Besef jy dit? En wie kan jou help as jy nie weet hoe om te bid of waar om te bid nie? Bel ons gerus, bel iemand wie jy vertrou, iemand wat jy weet 'n intercessor is, iemand wat 'n verhouding met die Here het om saam met jou te bid en vir jou te bid. Want onthou die gebed van 'n gelowige het 'n kragtige uitwerking. Maak seker jou katrolle is reg en dat dit werk. Mag jy 'n goeie dag hê.